Welkom by die Ligpunt Kerk podcast. As Ligpunt Gemeente is dit ons begeerte om God te verheerlik deur disippels te wees wat disippels maak en 'n kerk te wees wat kerke plant. Geniet hierdie week se preek. Vriende, ons het nou al tevore in hierdie reeks, ek weet ek het nou al ten minste 2 keer genoem in hierdie reeks tevore, het ons gesê dat die boek 2 Petrus, wat ons nou kyk vanoggend, staan bekend daar buite as die stiefkind van die Nuwe Testament. En die rede hoekom 2 Petrus bekend staan as die stiefkind van die Nuwe Testament, want dit is een van daai boeke wat ons almal so klein bietjie afskeep. Almal vermy so bietjie die boek 2 Petrus. En daar is baie redes vir dit. Die een rede is net, dit is net 'n moeilike boek. Het is 'n moeilike boek met 'n klomp gedeeltes wat tegnies is en ouens armdruk oor 'n klomp versies en teksgedeeltes. Die ander ding is, soos wat ons laasweek gesien het as jy was, is dat Petrus gaan op redelike lang angry rant teen valse leraars en so, wanneer jy dit in jou stilte tyd lees, dan hier by vers 3, dan skiep jy na die volgende gedeelte toe en dan kry jy Openbaring. En dan gaan jy maar terug Genesis toe. Die ander rede hoekom die boek 2 Petrus, ek dink, so 'n bietjie afgeskeep word deur ons, is omdat die boek vanaf die begin tot die einde regtig fokus op die wederkoms. En hier's die ding, ons as hedendaagse Christene weet nie eintlik wat om met die wederkoms te maak nie. As ons moet eerlik wees daaroor, ons weet nie wat om met die wederkoms te maak nie. Die wêreld daar buite, ongelowiges daar buite, dink dat die wederkoms is een van die mees walglike leringe van Christendom. Hierdie idee van 'n God wat gaan kom om te oordeel, 'n God wat gaan kom om 'n onderskeid te tref tussen mense en sekere mense wat dan vir alle ewigheid hel toe moet gaan. Die wêreld waarin ons is, haat daardie lering van Christendom. Maar ons vind dit nie net walglik nie, of die wêreld vind dit nie net walglik nie. Die ongelowige wêreld daar ook, as hulle dink oor die wederkoms, dan dink hulle is belaglik. Dis totaal maar belaglik. Ek wil stop net gou en dink net gou vir 'n oomblik. Christendom sê, die Bybel sê, dat die man Jesus het 'n fisiese liggaam, hy's ergens nou, wat ons noem die hemel, weet nie waar nie, hy kom fisies terug op die wolke terug om sy koninkryk in te bring. Die wêreld lag vir ons oor dit. Hulle dink dit is totaal en al belaglik. Om het verder erger te maak, het hierdie Jesus 2000 jaar terug beloof dat hy terugkom, 2000 jaar het nou al gegaan, niks het gebeur nie. Om dit nog erger te maak, was daar vir die laaste 2000 jaar 'n klomp ouens wat in die naam van God en Christendom met die weirdste van idees kom. Weirdos, wat kom en met grafieke en met koerantuitkripsels vir jou en vir my sê, wat is die dag en die datum wanneer Jesus sou teruggekom het, en hulle gaan koop hulle baked beans en hulle gaan sit in hulle bankers en hulle gaan wag en hulle vertel vir ons, Jesus kom op hierdie datum en dag terug, en dan het dit nie gebeur nie. En die wêreld lag vir dit. En gevolglik, vriende, is ons, as ons moet eerlik wees, ons wat gelowiges is ons op die beste van tye of selfs so klein bietjie skaam oor hierdie lering oor die wederkoms, of selfs meer as dit, ons self kan baie kere skepties wees oor die wederkoms van Jesus. En hierdie is hoekom dit saak maak. Dit maak saak, vriende, wat almal van ons, en dis waar van alle mense in die wêreld, dit is letterlik hoe jy aan mekaar gesit is as 'n mens. Ons is almal mense wat altyd in die hier en nou lewe in die lig van wat ook al ons vooruitsig is. Dit is wat jy nou doen, by the way, ek is seker jy weet dit, maar daar's eksamens op pad, of daar is deadlines op pad, daar's hopelik 'n bonus wat uit gaan betaal word, of daar's 'n vakansie wat voor jou lê, en wat jy en ek vandag doen, doen ons in die lig van dit wat ons antisipeer gaan kom in die toekoms. En dit is waar natuurlik van alles in die klein detail en ook van die lewe in geheel. Vriende, hierdie is hoekom dit saak maak dat ek en jy moet duidelik wees oor die wederkoms, want wat ook al jou en my prentjie gaan wees oor die wederkoms, sal in die hier en nou jou, my doen en late beïnvloed. Ten goeie of ten slegte, maar dit gaan, want dit is hoe jy gemaak is. Jy lewe in die lig van dit wat jy antisipeer. En dit is waaroor ons gedeelte vandag gaan wat gelees was. Dit is Petrus se begeerte in 2 Petrus hoofstuk 3 vir ons. Petrus wil hê ek en jy moet duidelik wees. Soos wat die stemme daar buite lag oor die wederkoms, moet ek en jy duidelik wees oor die wederkoms, sodat ons in die lig daarvan nou in die hier en nou kan lewe en wandel. En dit is wat ons in vandag se gedeelte gaan sien. So sien raak saam met my vriende daarso. Sien raak saam met my daarso hoe Petrus hierdie gedeelte begin. Maar kyk saam met my daarso vers 1. Petrus vertel vir ons reg aan die begin hoekom hy hierdie hele boek geskryf het. Het jy dit daar gesien? Vers 1. Hy sê, "This is now the second letter that I'm writing to you." So hy verwys na 1 Petrus. Nou sê hy, "This is the second letter that I'm writing to you, beloved. In both of them I am stirring up your sincere mind by way of reminder, so that you should remember the predictions of the holy prophets and the commandments of the Lord and Savior through your apostles." So wat bedoel Paulus daar as hy praat van hierdie predictions of the prophets en hierdie commands of Jesus en van die apostels? Wel, wat Petrus daarna verwys is wat ons reeds gesien het in hoofstuk 1. 2 Petrus hoofstuk 3 en 2 Petrus hoofstuk 1 is so spieelbeelde en dan is hoofstuk 2 in die middel. En wat ons in hoofstuk 1 gesien het, is dat die predictions van die apostels, hierdie voorspellings, ekskuus tog, van die profete, is juis dat die Messias sal terugkom. Dis wat die profete voorspel het. Dat Jesus eendag sal terugkeer, die Messias sal terugkom en die opdrag wat Jesus en die apostels gee, is: wees reg vir daardie dag. Lewe in die lig van Jesus wat gaan terugkom. En spesifiek het ons in hoofstuk 1 gesien, lewe nou met lewens van heiligheid, lewens vol van godsvrug, soos wat ons daai predictions van die profete, soos wat ons dit onthou. En dit is ook, word vir ons bevestig. Kyk saam met my daar in vers 3 en 4. Dit is wat vers 3 en 4 ook bevestig. Petrus gaan aan, hy sê, Knowing first of all that scoffers will come in the last days with scoffing, following their own sinful desires. They will say, 'Where is the promise of his coming?'" En so dit is dit, die valse leraars daar buite. Hulle verwerp die wederkoms, in feite hulle lag oor die wederkoms, maar eintlik, sê Petrus, het dit ook uit te waai met hulle lewens en hoe hulle in hier en nou lewe. Daai twee goed gaan saam. Wat ook al jou vooruitsig is of nie is nie, beïnvloed jou lewe in die hier en nou en in hulle geval hulle sinful desires wat uitgelewe word. En so hier's die punt, vriende. Die geskilpunt wat aangespreek word deur Petrus in 2 Petrus hoofstuk 3 is daai vraag wat eintlik 'n stelling is van die scoffers, wat die valse leraars is, daar in vers 4. Die issue op die tafel is dit: Where is the promise of the coming of Jesus? En wat Petrus dan in die res van die gedeelte doen, is hy gaan daardie vraag gaan hy nou antwoord en hy gaan dit antwoord basies deur drie bewegings. Kyk, ek wil hê jy moet dit sien op die blaadjie, net laat ons die groot prentjie sien voordat ons in die detail gaan inspring. In vers 5 tot 7 gaan Petrus sê hierdie is die ding wat die valse leraars miskyk met betrekking tot die wederkoms. Sien jy daai woorde in vers 5? "They will deliberately overlook." Belangrike woordjie daar, die "overlook" woordjie. Dan in vers 8 tot 10 gaan Petrus verduidelik dit wat ek en jy as gelowiges nie moet miskyk met betrekking tot die wederkoms nie. Hy gebruik dieselfde woordjie daar, vers 8, "But do not overlook this one fact." So hier is wat hierdie ouens overlook, moenie dit doen nie, soos wat jy oor die wederkoms dink. Gelowiges, hierdie is wat julle nie moet miskyk nie. En dan in vers 11 tot 13 gaan hy ons as gelowiges aanspoor om in die lig van die realiteit van die wederkoms van Jesus ons lewens in die hier en nou in te rig. OK. So dis waarna toe ons op pad is in die teksgedeelte. OK, so kyk saam met my daar. Eerstens dan vers 5 tot 7, dit wat die valse leraars misgekyk het. Die eerste ding wat ek en jy moet sien, soos ons eintlik weer terug by vers 4, is ek wil hê jy moenie hulle wêreldbeskouing mis nie, want onthou dat ons almal het 'n worldview. Ons almal het 'n wêreldbeskouing. Vers 4, "Where is the promise of his coming?" Want hierdie is hoekom hulle sê Jesus gaan nie terugkom nie. "For all things are continuing as they were from the beginning of creation." Met ander woorde sê hierdie valse leraars, kyk om jou. Hierdie wêreld werk volgens Newton se wette. Okay, Newton was toe nog nie daar nie. Maar hierdie wêreld werk volgens wette en elke dag gaan kom die son op en die son sak en die son kom op en hy sak af. Alles tik net oor. So waar is hierdie storie van die einde van die wêreld? Come on, dis ridiculous. Dit is hulle worldview. Wat ek en jy nodig om te verstaan, is daai wêreldbeskouing van hulle was baie bekend in die eerste eeu gewees. Dit kom vanaf 'n Griekse filosofie af wat bekend gestaan het as Epikurisme. Nou Epikurus was 'n bekende Griekse filosoof en hierdie is wat sy geloof was en dus die wêreldbeskouing van mense wat deur hom beïnvloed was. Epikurus het gesê, daar's inderdaad 'n God wat hierdie wêreld gemaak het, maar daai God wat alles gemaak het, het hierdie wêreld gemaak soos wat 'n horlosiemaker 'n horlosie sou maak. So hy het hierdie wêreld gemaak, maar hy het die wêreld juis gemaak dat hierdie wêreld sal oortik op sy eie. Hierdie God het nou aanbeweeg. Ons weet nie wat hy doen nie, maar hy is nie letterlik fisies betrokke en het belang in hierdie wêreld. Hy het die wêreld gemaak, great, son kom op, gaan af. Maar hy het nou aanbeweeg en so, dit is wat Epicurus gesê het, en ons ken hierdie woorde, dis bekende woorde, therefore eat, drink and be merry, for tomorrow we die. So ek wil as hierdie lewe net alles is, wêreld gaan aan, God het nie belang met die hier en nou en wat hier aangaan nie, gaan aan en lewe soos jy wil, wat presies is wat die valse leraars wou gedoen het. Nou kyk hoe Petrus in hierdie gedeelte, ons is nou in vers 5 tot 7, kyk hoe hy hierdie verkeerde wêreldsbeskouing van die valse leraars aanspreek. Sy punt is, hulle is verkeerd, want God is bonatuurlik betrokke in hierdie wêreld. Kyk saam met my, en dit is 'n bietjie moeilik om die argument te volg, so kom ons hou ons bearings. Vers 5 sê Petrus, God het hierdie aarde tot stand gebring, sê hy, by wyse van sy woord en uit water. Genesis 1 en 2. Die punt van hoekom hy klem lê op God het by wyse van sy woord en water die wêreld tot stand gebring is om te vir ons te sê, ja, daar is natuurlike elemente soos water wat vanaf die begin daar was, toe God die wêreld gemaak het, maar hy het dit gedoen by wyse van sy woord en water. So daar's 'n bonatuurlike ingryping van God gewees, wat die wêreld geskep het. Net so, vers 6, sê Petrus, het God op dieselfde manier by wyse van sy woord en water die einste wêreld oorstroom en dit het vergaan. So hy verwys na Genesis hoofstuk 6 tot 9. Okay, so weer eens het God by wyse van sy woord en water, so nie net op 'n natuurlike manier nie, maar op 'n bonatuurlike manier, het hy die wêreld, en hierdie is 'n regte egte woord, hy het die wêreld ontskep. Dit is wat ons van lees in Genesis 6. En toe by wyse van daai woord en water die wêreld toe weer herskep. En so, derde punt van sy argument, vers 7. So sal die einste God, of so het die einste God, reeds 'n woord gespreek by wyse van die profete, Jesus en die apostels, dat hy weer hierdie skepping sal oordeel ten einde goddeloosheid te vernietig, maar hierdie keer deur vuur, sê Petrus. Okay, so hier is die punt, en hierdie is hoekom hy spesifiek, hoekom het nou ewe skielik van water af na vuur toe gaan. Rede, hoekom het van water af na vuur toe gaan, is want 1, God het in Genesis 9 gesê hy sal nie weer die wêreld met by wyse van water oordeel nie. En die rede hoekom hy dan vir vuur gaan, want vuur is 'n ander natuurlike element, nee, net soos water, as jy mooi daaroor dink, wat beide die vermoë het om deel te wees van ontskepping en van herskepping. So dis wat die water by die sonvloed gedoen het. Dit het die wêreld wat geskep was geontskep en toe het 'n nuwe wêreld as het ware uit die water uit toegetree. Die vuur doen dieselfde, nee, as jy langs die pad ry en die ouens is besig om die velde te brand, is hulle besig om te ontskep sodat daar kan herskep word, sodat nuwe lewe kan voortspruit. En dit is Petrus se argument. Hy sê God was bonatuurlik betrokke, Genesis 1 en 2. God sien ons was baie duidelik bonatuurlik betrokke by ontskepping, herskepping, Genesis 6 tot 9. En so sal dit weer wees in die toekoms, maar hierdie keer by wyse van vuur. Vriende, ek dink Petrus se argument is briljant. Genius, dit is 'n absoluut genius argument. Want jy sien wat Petrus doen, ek moet dit nie mis nie, ek weet jy het dit gevoel. Petrus het dit as prins gedoen. Wat Petrus doen is hy maak 'n argument oor hierdie kontroversiële, vir die wêreld belaglike idee van die wederkoms deur wat te doen? Deur na die ander twee kontroversiële, vir die wêreld belaglike voorbeelde toe te gaan, naamlik hoe is hierdie wêreld geskep en was daar regtig ou soos Noag in die ark en 'n sonvloed gewees? Dit is sy argument. Hoekom doen hy dit? Hy doen dit Want Petrus wil ons konfronteer met hierdie basiese beginsel van Christendom, van Bybelse Christendom. En dit is dat dit genoodsaak die bonatuurlike ingryping van 'n God. B.B. Warfield was 'n baie bekende teoloog in die 19de eeu. Hy het die volgende gesê. B.B. Warfield het gesê, "Christianity is unembarrassed supernaturalism." Christendom is onbeskaamd bo streepie natuurlik. Dis onbeskaamd bo natuurlik. Hier is 'n trick question, net so om die punt huis toe te bring. Kan ek jou vra, vriend, vriendin, dink jy 'n mens kan 'n Christen wees sonder om in engele te glo? Dink jy dis moontlik? Dink jy dat jy kan hemel toe gaan, kan ek so stel, sonder om te glo in die realiteit van engele? En die rede hoekom ek dit vra is want Jonathan Gibson, 'n ander teoloog, maak 'n uitstekende punt juis deur hierdie vraag aan ons te vra. Jonathan Gibson maak die punt en hy verwys na 'n ander ou, okay? Hy verwys na Francis Schaeffer. Baie van julle sal gehoor het van Francis Schaeffer. Hy was in die vorige eeu 'n apologist gewees. En hy vertel die storie dat wanneer ook al universiteite vir Francis Schaeffer gevra het om na hulle universiteit toe te kom om spesifiek met ongelowiges en die skeptiese ouens daar buite oor Christendom te praat, het Francis Schaeffer altyd die volgende ding gesê. Hy het gesê, ek sal by hierdie universiteite vir die volgende week kom praat op een voorwaarde, en dit is my eerste praatjie van begin tot einde gaan net oor engele wees. En dit is hoe Francis Schaeffer het gesê, as julle bereid is dat ek die eerste net oor engele praat, dan sal ek kom. Hoekom het hy dit gedoen? Hoekom het hy dit gesê? Want Francis Schaeffer wou die punt gemaak het dat Christendom is bonatuurlik. Het is unembarrassed bonatuurlik. Dat dit is nie moontlik om in die Jesus van die Bybel te glo as jy nie glo aan bonatuurlike dinge soos engele nie. En dit is treffend, gaan dink gou vinnig daaroor. In elke liewe gedeelte of hoofstuk van die storie van Jesus, belangrike gedeelte is daar engele. By Maria se swangerskap, engel Gabriël. By Jesus se geboorte is daar engele. By Jesus se versoeking in die woestyn en dan Jesus se versoeking by die tuin van Getsemane is daar engele. By Jesus se opstanding is daar engele. By Jesus se opvaring na die hemel toe is daar engele. En wanneer Jesus terugkom, is daar 'n weermag wat jy nie kan tel nie van engele wat terugkom. Die punt is van Francis Schaeffer, die punt van B.B. Warfield en vriende, die punt van Petrus in ons gedeelte is dat Bybelse Christendom is per definisie unashamed supernaturalism, onbeskaamd bo natuurlik. En hierdie is wat die valse leraars doen. Hulle deliberately overlooked it. Jy sien, hulle begin met hulle wêreldsbeeld en hulle begin uit die staanspoor uit met 'n wêreld wat net natuurlik is. Dis 'n wêreld wat net werk op wetenskapswette en dit is al, en omdat dit die lense is waardeur hulle kyk na alles, insluitende na Christendom, wel dan haal hulle, extract hulle alles uit wat bonatuurlik is, soos die skepping, die sonvloed en Jesus se wederkoms. Ligpunt, hoor asseblief mooi. Ek en jy, ons lewe in 'n wêreld van sekulêre humanisme. Ons lewe 'n wêreld wat nog meer die Kool-Aid van Epicurus ingedring het as wat dit was 2000 jaar gelede. Ek en jy lewe in 'n wêreld van materialisme. Wat ek daarmee bedoel is dat vanaf kleins af in elke liewe teksboek wat jou en my kinders en vir jou en my gevorm en geslyp en geïndoktrineer het, sê dit heeltyd vir jou en vir my, hierdie wêreld wat ek en jy kan meet en op formules kan bepaal en kan plot, hierdie wêreld is al wat daar is. Dit is wat die wêreld om ons sê. Dit is interessant, dit is nie in my notes nie, maar dit het my vanoggend getref. Dit is interessant dat alhoewel dit is wat die wêreld sê, as dit nou wil filosofies ernstig wil wees, eintlik glo die wêreld dit nie. En as jy net na Hollywood kyk, spring al hierdie supernatural goeters uit. Kyk net na Stranger Things, dis 'n klassiek voorbeeld. Want die wêreld eintlik weet diep in hulle binneste, hierdie wêreld is nie net fisiese realiteit nie, daar moet iets meer wees. En so Hollywood tap in en dit in en maak lekker geld op daai manier. Maar ten minste wat die ouens al buite, die skeptiese ouens vir jou en vir my sal sê is, hierdie wêreld, al wat daar is die materiële, dit wat ek en jy kan tel, dit wat ek en jy kan meet in die vorm van formules en van wetenskap. En Ligpunt, ek en jy het nodig om dit te besef. Ek en jy het nodig om te besef dat daar is op ons as Christene 'n onsaglike druk die heeltyd om vanuit die wêreld se vooropgestelde wêreldsbeskouing te argumenteer en amper op die agtervoet te moet wees en moet jammer sê oor al die bonatuurlike goeders van Christendom. En vir daai rede is ons 'n bietjie skaam, ons is so 'n klein bietjie selfskepties, ons is 'n bietjie teruggetrokke oor dit en ons moet bewus wees daarvan. Ons moenie daai game speel nie. Ons moet op die voorvoet wees. Christendom is unembarrassed supernaturalism. Moet nie dit doen wat die valse leraars dan doen nie. En dan met 'n verbasterde weergawe van Christendom kom, want jy wil iets palatable hê vir 'n ander wêreldbeskouing daar buite sodat hulle gaan gelukkig wees daarmee. En so dan kom ons en sê, "Ha, jy weet wat, ja, actually, Jesus het nie regtig opgestaan nie, wonderwerke wel, het was eintlik party tricks gewees. Jesus gaan net in die gees dalk terugkom. Dis maar net 'n manier van praat." Vriende, ons moet dit nie doen nie. Nee, die God wat by wyse van sy woord hierdie wêreld geskep het, die God wat hierdie wêreld op 'n stadium ontskep het en herskep het, daai God beloof dat hy gaan dit weer doen. Hy gaan hierdie wêreld ontskep en soos ons later in die gedeelte sien, gaan herskep. Dis die eerste gedeelte. Dit is wat die valse leraars miskyk. Nou hier is wat vers 8 tot 10, hierdie is wat Petrus sê ons as gelowiges met betrekking tot die wederkoms nie moet miskyk nie. Vers 8 tot 10. Julle sien 'n verdere fout van die valse leraars, vers 8, wat hulle verder ook overlook het en wat ons nie moet nie, is weer eens dat hulle prentjie van God is eintlik te natuurlik. Dat hulle prentjie van God is te klein. Hulle het vergeet, kyk maar saam met my in vers 8 in die teks, wat hulle vergeet is dat with the Lord one day is as 1,000 years and 1,000 years is as one day. Petrus verwys na Psalm 90 wat geattribute is aan Moses. Is treffend dat Psalm 90 gaan ook oor skepping, sonvloed, oordeel vir goddeloosheid. Presies soos hierdie gedeelte. En in daardie gedeelte vind ons die volgende woorde van Psalm 90 vers 4. For 1,000 years in your sight are but as yesterday when it is past. En hier is die punt. Kom ek verduidelik dit aan die hand van 'n true story wat my gebeur het. Ek was in 1997, baie lank gelede nou, was ek in Amerika gewees. En ek was in Amerika en toe het ek van Houston af na Miami toe gegaan en van Miami af gevlieg Londen toe. En toe ek in Miami aankom vanaf Houston af, toe het ek 'n 5 ure delay tussen my vlugte. En ek onthou nog, ek was so 'n bietjie geïrriteerd met hoe simpel die lugredery is, nee, dat ek nou vir 5 ure in die lughawe hier moet sit en wag. En so ek stap rond en ek is op soek na iets om te eet en whatever, en ek staan in 'n tou en ek hoor die ouens voor my op 'n stadium, die een vra vir die ander een, wat is die tyd? En hy gee 'n tyd en ek kyk my horlosie en dis soos 'n nee. Nee, soos daar's 3 ure verskil tussen wat hy gesê het en wat ek gesê het. Jy sien, ek het die rookie error gemaak, is dat ek het nie onthou dat vanaf Houston af na Miami is daar soos tydsone verskil nie. En ek het soos 10 minute gehad om by die vliegtuig te kom en dit is soos kilos weg en dit is soos in die movies. Net soos wat ek hardloop en net voor die deure van die vliegtuig toemaak, toe klim ek op. En die punt daarvan is, vriende, my konsep van tyd was verkeerd. Die fout het by my gelê, by my arrogansie, by my dwaasheid. En so sê Petrus, is dit met die spotters, met die valse leraars in die wêreld daar buite wat lag oor, maar waar is Jesus se wederkoms? Die fout wat hulle maak is dat hulle dink dat God volgens jou en my tydsones funksioneer. Maar God doen nie. Die een wat die oorlosie maak is betrokke, maar hy self is nie gebonde aan die tyd van die oorlosie binne nie. Hy staan buite dit in daardie sin van die woord. God se konsep van tyd, vriende, is anders as jou en myne. Ja, dit is so. Jesus het 2000 jaar gelede het hy beloof dat hy kom terug. En die punt is, so what? So what? Dit is net 'n probleem as jou God so klein soos jy is. Dalk is daar ander redes hoekom in ons perspektief van tyd die tyd vertraag is voordat hy terugkom, en dit is wat Petrus in vers 9 dan aangaan om te verduidelik. Kyk in vers 9. Hy sê in vers 9, "The Lord is not slow to fulfill his promise, as some count slowness, but he is patient toward you, not wishing that any should perish, but that all should reach repentance." En so Petrus verwys hier na 'n ander baie bekende Ou Testament teks. Ons het dit net nou gesing. Dit is daai pragtige, belangrike woorde van Eksodus 34 wat die laaste liedjie was wat ons gesing het, waar God sy eie karakter aan ons openbaar en God sê, "The Lord, the Lord." Hy sê wie hy is. "I am the Lord, a God merciful and a God gracious, slow to anger and abounding in steadfast love and faithfulness." Die punt is God is slow. Maar hy is nie slow soos wat die valse leraars dit het nie. Hy is slow to anger. Hy is geduldig want hy is genadig. Hy is 'n God wat juis terughou op die wederkoms van sy seun Jesus, juis omdat sy diepste hartsbegeerte, vriend, vriendin, vir jou en vir my is dat ons nie sal verlore gaan nie, maar dat ons in geloof en bekering na hom toe sal draai en die begunstigstes sal wees en sal word van sy troue goedertierenheid, sy troue liefde. Kan ek jou dit vra, vriend, vriendin, soos jy hier so sit, en dalk is jy een van daai ouens wat vandag hier so sit en totaal en al dink dat hierdie goeters is ridiculous, dalk is jy 'n bietjie skepties oor die idee van Jesus se wederkoms. Kan ek vir jou vra, vriend, vriendin, het jy al gebruik gemaak van hierdie vensterperiode? Hierdie vensterperiode van God se geduld. Het jy al gebruik gemaak daarvan en in geloof en bekering, soos die teks sê, inderdaad na Jesus toe nou reeds gekom het voor hy kom? Het jy al van daardie geleentheid gebruik gemaak? Of misbruik jy God se geduld? Is jy besig om dit te misbruik? Hoor dit asseblief tog, vriend, vriendin. Die ware God is soveel meer geduldig. Die Engelse pragtige woord vir dit is long suffering. Is dat hy gaan deur hierdie pyn om te sien hoe ek en jy teen hom rebelleer en hy is long suffering. En ek wil hê jy moet dit weet, God is geduldig met jou. En as jy soos die verlore seun of die verlore dogter ver weg is van hom, hy wag vir jou. Hy roep jou om terug huis toe te keer. Weet dit, hy is, in sy wese is hy genadig, hy is so geduldig, maar weet dit, hy is ook 'n God van geregtigheid. En wat dit beteken is dat die ware God, om God van geregtigheid te wees, is hy nie kan nie, hy mag nie, hy moet ongeregtighede, hy moet verkeerdhede regstel. Dis die een ding wat God moet doen. God moet op 'n stadium, moet hy sonde straf, want hy is 'n God van geregtigheid. En so ek en jy het nodig om dit te besef. Daar kom 'n dag wanneer hy gaan kom om onafgerekende ongeregtigheid, goddeloosheid te kom oordeel. En dit is vers 10. Kyk na vers 10. Petrus sê, en ek wil hê ons moet dit sien, belangrike vers, "But the day of the Lord will come like a thief, and then the heavens will pass away with a roar, and the heavenly bodies will be burnt up, and they will be dissolved, and the earth and the works that are done on it will be exposed." Twee dinge met betrekking tot Jesus se wederkoms wat Petrus daar sê, wat ek en jy nie moet mis nie, wat ons nie moet miskyk nie. Die eerste ding is, sien julle in vers 10, die wederkoms van Jesus sal onverwags wees. Dit sal wees soos 'n dief wat in die nag kom. En ek weet nie of jy al gesien het nie, maar as 'n dief in die nag na jou huis toe kom, stuur hy nie vir jou 'n Facebook of 'n WhatsApp reminder om vir jou sê, luister, ek is van plan om so, jy weet, so 3:30, nee, kom ons maak het 2:45, gaan ek daar by jou draai kom maak. Dis nie wat die dief doen nie. Hy kom onverwags. Dit is wat diewe doen. Dit is die prentjie hier. Dit is natuurlik die prentjie wat Jesus aanvanklik gebruik het toe Jesus van sy wederkoms gepraat het. In Matteus 24 het Jesus gesê, wanneer ek die seun van die mens terugkeer, sal ek kom soos 'n dief in die nag. En dan sê Jesus in vers 44, wat is die implikasie daarvan vir jou en vir my, ek en jy moet dus wakker bly. Drink jou koffie, bly wakker, want die dief kom. Hy kom onverwags, so jy moet wakker wees. Ons moet gereed wees enige tyd vir wanneer Jesus sou terugkom. Maar dan verder, hier is die tweede punt uit vers 10. Die tweede ding wat ek en jy nie moet miskyk verder hier oor Jesus se wederkoms nie. Dit gaan nie net onverwags wees nie, maar daardie dag, wanneer Jesus terugkom, sê Petrus vir jou en vir my, gaan alles ontbloot word. Het jy daar gesien? Dit is die gedeelte eindig. Vriende, dit is die punt van vers 10. Die punt hier, hoor mooi asseblief, die punt van hemelliggame, die son en die maan, die sterre wat hierso verbrand, is nie om 'n wetenskaplike punt te maak nie. Dis nie besig om 'n sterrekundige punt te maak nie. Dit is profetiese taal wat kom met profetiese beeldspraak wat ons reg deur die Ou Testament oor en oor sien. Reg deur die Ou Testament is dit presies die taal wat gepraat het van die dag van die Here, wanneer die Here terugkeer. Spesifiek die profeet Jesaja maak hierdie punt oor en oor, en hy maak dit spesifiek in Jesaja 34 vers 4. In Jesaja 34 vers 4 sê Jesaja dat wanneer die dag van die Here kom, gaan die hemele opgerol word. Hier is die prentjie soortgelyk. Dit is van God gaan, wanneer hy terugkom, wanneer Jesus gaan terugkom, gaan die gordyn as het ware, die hemelliggame gaan soos 'n gordyn as het ware weggeskuif word, eintlik wegverbrand word, sodat God, of sodat die skepping ontbloot, exposed, sê ons vers, staan in die aangesig van die heilige God. God gaan daar wees, geen barriers nie, en ons gaan daar staan, en God, alles gaan exposed wees, and all the works that are done on it will be exposed, sê Petrus. Vriend, vriendin, ligpunter, besef dit, daar kom 'n dag, soos Paulus sê in Romeine 2 vers 16, wanneer God in Jesus al die geheime van die mens sal oordeel. Daar kom 'n dag, vriende, waar ons almal kaal, naak, die hele wêreld en al sy werke voor God gaan staan en alles gaan exposed wees. Nie 'n ding wat gedoen was deur enige iemand, nie 'n ding wat gesê was deur enige iemand, nie 'n ding wat gedink was deur enige iemand nie, gaan nie daar wees nie, alles gaan gesien word. En elke liewe ding wat moes gedoen gewees het, en moes gesê gewees het, en moes gedink gewees het, en nie was nie, sal ook aan ons op daardie dag ontbloot word. Soos Hebreërs 4 vers 13 dit stel, no creature is hidden from his sight, but all are naked and exposed to the eyes of him to whom we must give account. Vriende, is daar enige hoop vir ons? Is daar enige hoop vir jou en vir my? Daai dag, wanneer die gordyne van die hemele oopgemaak word en ons staan poedelnaak voor 'n heilige God. Is daar enige hoop vir jou en vir my? Die antwoord is ja, daar is. Dit is in dieselfde Jesus wat gaan terugkeer, maar ons hoop lê in dit wat gebeur het die eerste keer toe hy gekom het. En so daar is hierdie prentjie, ek het dit 8 jaar gelede gebruik, so ek gaan dit weer gebruik. Daar is hierdie prentjie van die Amerikaanse pioniers wat toe hulle, jy weet, Amerika ingekom het, hoeveel honderde jare gelede, het daai pioniers oor die prairies getrek, daai lang pragtige grasvelde in Amerika. En wat gebeur het, is dat elke keer as hulle 'n groot veldbrand gesien het, was die manier om die veldbrand wat kom te kan afweer is, en dit voel counterintuitive, is dan begin hulle 'n brand. Hulle begin 'n gereguleerde veldbrand, kom ons sê so groot soos 'n paar rugbyvelde, en hulle brand die gras, sodat as die gras daar gebrand het en dit het afgekoel, dan trek hulle al hulle diere en al hulle besittings en hulle families, alles binne in daai stuk grond, daai gras wat reeds gebrand is. Want hier is die punt, vriende, vuur brand nooit op dieselfde plek twee keer nie. En dit is die gospel. Dit is die evangelie. Die evangelie is die feit Dat Jesus het gekom en hy het in hierdie wêreld gekom as 'n mens in ons plek en hy het op 'n kruis gaan sterf sodat hy daar die oordeel vir ongeregtigheid, die vuur van God kon gevat het op hom, sodat elkeen wat nou in hom skuilings vind, nou nie deur die aankomende verterende vuur van God hoef deur dit om te kom nie. En so dit is my uitnodiging, en ons is amper daar, vriende. My uitnodiging aan elkeen van ons is dit: kom ek en jy maak seker dat ons vind skuilings binne in Jesus. Kom ons maak seker, daai dag kom. Jy gaan nie daai vuur kan weghardloop nie, is te vinnig vir jou en vir my. Kom ons maak seker dat ons binne in Jesus skuilings vind. Hoe doen jy dit? Kyk saam met my na vers 2 in die gedeelte. Vriend, vriendin, die manier wat ek en jy seker maak dat ons binne in Jesus gevind word, is deur na Jesus te kyk en te erken, nie net met jou lippe nie, maar met jou ganse lewe. Te erken, Jesus, jy is, vers 2, die Here, jy is die Verlosser. Wat ek en jy doen, hierdie is wat jy bid, is jy kyk na daardie Jesus met die oë van jou hart. Jy sê, Jesus, jy is die Here. Met ander woorde, jy is niemand anderste as God self nie. God wat gekom het om my te kom verlos nie. En Jesus, ek kyk na jou en ek vertrou dat toe jy op daardie kruis gesterf het, het jy juis gesterf om die oordeel, die vuur wat ek verdien vir my ongeregtigheid, het jy daar geneem. En Jesus, ek vertrou dat jy dit juis gedoen het, sodat wanneer jy as die Here en die Verlosser terugkom, dat ek op daardie dag sal ek veilig wees. Ek sal daardie dag ten spyte van my naaktheid, gaan ek veilig wees met die vuur wat kom, want Jesus, ek is binne jou. En vriende, hoor dit, iemand wat daai gebed bid, nie net een keer nie, dit is 'n gebed wat die ritme van jou lewe word. Iemand wat daai bid, ondergaan 'n identiteitsverandering. Kyk daarso in vers 7. So 'n persoon is nie meer 'n goddelose, the ungodly nie. Vers 7, daai persoon, vers 8, word nou genoem 'n geliefde, the beloved. Is nie meer, God kyk nie na jou en sê ungodly nie, hy kyk na jou en hy sê beloved, beloved. En so ek sluit hiermee af. Vriende, ek sluit hiermee af. Hierdie is dan hoe die lewens lyk van geliefdes. Jy weet, ons sê baie kere, ware liefde wag. Wel, die wat ware geliefdes is van Jesus, wag vir Jesus. Dis wat hulle doen, hulle is mense wat wag vir Jesus. Vers 11, moet dit nie mis nie. Since all these things are thus to be dissolved, what sort of people ought you to be in lives of holiness and lives of godliness? Die woordjie holiness is om afstand te doen van ongeregtigheid. Die woordjie godliness is om geregtigheid na te jaag. En wat Petrus hierso sê, hy sê daardie mense, geliefdes van Jesus, is sulke mense. Mense wat besef in Jesus se eerste koms en in sy tweede koms het hy gekom om met ongeregtigheid te deel. Hulle is mense wat in die hier en nou, wat nou lewens van geregtigheid najaag, om weg te bly vanaf sonde af en om righteousness te pursue. Hulle doen dit, vers 12, want vers 12, hulle wag vir hulle geliefde om terug te keer. En hulle weet dat wanneer hulle geliefde terugkom, gaan hy met alle sonde, gaan hy dan finaal afreken. En omdat hulle daarvoor wag, is hulle nou besig om te lewe in die lig van dit. En hulle weet ook, dat op daardie dag wanneer hy terugkeer, vers 13, weet hulle, gaan hulle saam met hulle geliefde vir alle ewigheid, gaan hulle woon in 'n huis propvol net van geregtigheid. En omdat dit is wat hulle antisipeer, lewe hulle nou in die lig daarvan, lewens van holiness, lewens van godliness. Ligpunt, mag dit waar wees vir ons. Mag ons sulke mense wees, mag ons sulke gelowiges wees. Mag ons mense wees wat nou in die hier en nou getrou bly, deur in geregtigheid te wandel, Soos wat ons wag vir Jesus, ons geliefde. Kom ons bid saam. Vir meer inligting oor Ligpunt Kerk, besoek gerus ons webwerf op www.ligpunt.com of kontak ons gerus by info@ligpunt.com.